Kom ons kyk na skarebefondsing. Dis hoe briljante idees deesdae vlerke kry, sonder die banke. Ons was almal al daar. Maar wat as die geld nie van een plek hoef te kom nie, maar van oral af? Jep, presies. In plaas van een groot belegger, kry jy klein bydraes van 'n hele skare mense. En dis die sleutel. Dit gebeur nog voor die besigheid of projek eers begin het. Dis befondsing vir 'n droom. Die proses self is eintlik heel eenvoudig. Dit werk basies in vier maklike stappe. So, van die idee tot die finale produk. Dit gee die krag terug aan die skepper en die ondersteuner. So, hoekom is die model so gewild? Wel, die voordele is nogal groot. Kom ons kyk gou. So ja, dis duidelik meer as net geld. Dis 'n kans om jou mark te toets en 'n gemeenskap te bou. Maar hou vas, dis nie alles net goeie nuus nie. Daar is ook 'n paar risiko's om van te weet. Selfs met die risiko's werk die stelsel grootliks te danke aan groot, betroubare platforms. Die kanse is goed jy het al van hierdie name gehoor. Hulle is die groot spelers in die bedryf. Dink Kickstarter vir kreatiewe dinge en GoFundMe vir persoonlike geldinsamelings. Elkeen het sy eie doel. Op die ou end plaas dit die mag terug in die hande van gewone mense, nie groot instansies nie. So, wat sou jy wou skep? Jou groot idee is dalk net een suksesvolle veldtog weg van die regte lewe.